Môre julle, so die ladies is in die kamp en happy en julle kan saam met my die sonsopkoms meemaak vanoggend. Het gaan 'n besige dag wees, maar in die oomblik is alles rustig, alles is nog vol potensiaal en ja, en dan jy besluit wat vandag gaan wees. So alhoewel ek weet vandag 'n rowwe dag gaan wees, kan mens altyd die positiewe daarin sien. Ons kry vandag 'n nuwe hond en die ding is, dis 'n groot hond, ons neem haar aan. So sy het haar eie nikke en dinge wat sy het wat ons glad nie ken nie. Ons het al die hond ontmoet, maar ons ken haar nie so goed nie. So om haar nou hier by my hele pack in te sit, klein hondjies en groot honde en al, dit is bietjie ek weet nie, ek worry so bietjie, maar soos ek sê, ons sit met die begin van 'n nuwe dag en ek glo alles sal goed gaan, ek hoop alles sal goed gaan. So ja, dit is, en die ladies is happy, so ek hoop almal het 'n lekker dag en geniet hom.